Een paar maanden terug het ek gedink, die dag is nog ver. Van die dag dat ek jou ontmoet het, het ek geweet, jy is 'n trouvrou. Maar nog net nie myne nie. Een paar maanden later, toe verander dit. En jy word my trouvrou. Kan nie glo die dag het aangebreek. Dat ons vir ewig en altyd saam gaan wees nie. My liewe man, kan jy glo dis ons dag? Liewe Jesus het my regtig geseën met my Godvreesende man, waaroor ek nog altyd gedroom het. Hoe jy my met respek hanteer, my op jou hande dra, en dankie dat ek altyd myself kan wees, en dat jy my aanvaar net soos wat ek is. Ek is baie dankbaar dat jy my man is, en dat ons beste tye nog voor lê. Vandag is ek verseker die gelukkigste man op aarde. Nie net omdat ek trou nie, maar omdat ek die mooiste vrou in die hele wêreld trou. En dan is jy nog my beste vriend ook. Dankie dat jy my beste pel is en dat ek uit my maag kan lag saam met jou. Dankie dat die eenvoudige dinge in die lewe vir ons belangrik is. Ek is net onvoorwaardelik lief vir jou. En mag ons lekker lag en silly tye nooit stop. Jy het my so baie die afgelope 4 jaar verbaas. Jy is net my mens en ek is kinderlik opgewonde om my lewe saam met jou te wees en te kan deel. Mag daai gevoel van liefde toe jy in die kerk instap nooit verdwaai nie. En mag die Here net ons huwelik sien met baie kinders ook daarbij. My hart was nog nooit gelukkiger as vandag nie. Klink 'n glasie op my beste besluit nog. Ek is baie lief. Look up with those angel eyes. I remember what I'm fighting for. Oh, the victory cannot be denied. You're the fire in my
hung upon my soul. And I gotta let the whole world know. Every day when the sun rises, I feel love beating down my door. Every night when the moon is shining, I pray.